Goeiemôre almal. Ehm um, my naam is Kurt Jordaan. Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof eer en prys hom vir die absolute voorreg om deel van hierdie dag te wees. Ek bid ook dat die Here vanoggend te wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop dat ek net so spreek wat natuurlik van die Here af kom, dat sy Heilige Gees die praat word deur my sal doen. Ek wil vanoggend van hierdie geleentheid gebruik maak eh eh 'n bursedag wat lank op my hart gedruk word. Ek het net nie altyd die kans gehad om dit in woord om te sit nie maar vanoggend vat ek daai geleentheid en ek wil graag vandag gesels oor Nicholas Ninou. Ehm ons almal ken hom, ons almal weet wat het hy gedoen en uh hy het 'n pad gestap en ons het saam ook die pad op die nuus gevolg en uh eintlik 'n baie baie tragiese ehm um, gebeurtenis Hoebeene van die dag is daar 'n paar dingetjies wat ek graag wat op my hart gelê word wat ek veraloggem met almal wil deel. Ek wil vandag vir julle sê ek keer absoluut glad die goed wat hy gedoen het nie. Uh, dit is skokkend. Dit is seker een van die grootste misdade wat daar is as jy teen 'n kind optree. Ons weet ook dat vir God die, die kinders is die, is die room van God se koninkryk en um, ja, hoebeene van die dag um, as ons dit Ons moet dit geestelik ook kan kyk en die Here vertrou dat die Here vandag teer wysheid ook 'n boodskap vir elkeen van julle sal bring. Mag die Here se wil daartoe natuurlik geskied. Baie baie belangrik. Ek wil nie help om vandag met alle eerlikheid te erken dat ek vir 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 Nicholas jammer gekry het. Nee, jammer gekry het in die hof nie. Die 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 die, die rede hoekom ek so sê is nie omdat ek goedkeur wat hy gedoen het nie, maar omdat ek self ook kinders het en self ook 'n kind was en ons het ook baie baie foute in ons lewens gemaak en ja, ons was net nooit uitgevang gewees nie op enige van die dag. Ehm um, ons maak almal foute. Niemand van ons is perfek nie. Niemand van ons is ehm um, van sondige vry waar nie en die woord sê ook daar's net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Daar was <coughs> daar was tariums in die hofverrigtinge wat 'n mens wat ek regtig met soveel uh hoe kan ek sê met soveel Deernis vervul is omdat ek weet dat daar absoluut geen wenner in hierdie saak is. Die maak nie saak waar die kante toe heen gaan nie. Ehm um, dit is dit is eintlik skokkend en verskriklik baie hartseer. Maar ek wil vandag net 'n paar punte wat hier op my hart kom lê. Nou, ek het nou ook na daai man se hofverskynin kyk en sy pad gevolg, het, dit wat hy gedoen het by die restaurant aan haar jong dogtertjie, en die pad wat hy gevolg het. Daar is daar 'n paar dinge wat vir my uitgestaan het en ook in sy getuienis wat hy tot strafversagting ook uh, geopenbaar het aan almal wat daar gesit het en 'n paar feite om mee rekening te hou wat vir my uitgestaan het was dat hy Hy het ma meshandel meshandel is op elke afdeling van sy lewe. Ehm um, ja, hy het, het 'n onbetrokke ma, onbetrokke pa in sy lewe gehad. Daar was geen balans of sekuriteit in sy eie ouer huis gewees nie. En eh uh, ja, op ouwe, op 'n vroeë ouderdom wat vir my uitgestaan het is word hy seksueel misbruik en blootgestel aan dwelm en ja, self sy ma was 'n dwelmverslaafde en ja, uh, van vroeg in sy lewe was hy geestelik gebind en was hy getuie deur demone. Dit dit wat hy geopenbaarde en weet jy wat, ek wil vandag vir julle alkeen sê dat Dit wat daar gepraat word kom natuurlik uit die hart uit en as kind om so gebind te word wil, wil ek van daavie sê daar's ongelooflik groot groot deure en daai jong man se lewe oop gewees as ons ook kyk dat uh, verwerping en aanvaarding het het 'n absolute groot rol in sy lewe gespeel vandat hy 'n klein klein babaetjie was en wat baie belangrik is wat die Here ook op my hart kom lê het en die werk wat ek vir die Here doen in die bevrydingswêreld is dat wat vir my uitgestaan het. Ek ken hierdie man van geen kant af nie, vir hierdie jong seun nie. Maar weet jy wat? Die Here leer ons dat bloedlyne ook 'n absolute groot impak op 'n mens se lewe kan hê. En die woord wat die Here daar gee ek is Eksodus 20 vers 2 tot 6 waar die Here sê hy straf tot in die vierde geslag van die wat my haat, maar toon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en ja my liewe boetie en sussie uh ongelukkig baie van ons voorgeslagte ons voorouers het betrokke geraak by verkeerde dinge die eerste gebod sê ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart ons hele siel ons hele verstand met al ons krag en ongelukkig baie van ons voorgeslagte ons voorouers het betrokke geraak by by oorlog en moord en selfmoord en hoerery en bloedskande en okkultes en afgodsdienste en valse gelowe en my liewe broer en suster enige persoon wat ons of by hierdie tipe praktyke in sones deel maak kan dan onmoontlik nie die Here lief hê as jy die eerste gebod van hom verwaak nie. En ongelukkig almal van ons het foute gemaak. Selfs ek het in my lewe ook foute gemaak. En ja, deur die Here se genade het ek verlos en vrygekom. Nie net vergeef word vir sonde, maar die Here het my kom verlos en vrymaak van die bose gevangenskap waaraan ek ook vasgevang was. En ehm um, dis hoe ek opgeëindig het in die werk wat ek vandag doen. En dis hoe kom ek verskriklik baie deernis het vir daai jong man en laat daai Abslute groot deure in sy lewe kan oop wees wat 'n impak in sy lewe kan hê. Toe hy sy oë in hierdie wêreld oopgemaak het as klein babatjie, kon hy outomaties 'n bind gewees het aan die gevangennisskap van Satan. En ja, as ons kyk na sy ouers ook, ek kyk na sy ouers, die die, die Here leer vir ons dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boomgie goeie vrugte nie. En as ek kyk na sy ma, as ek kyk na sy pa, die manier hoe hy groot geword word, as ek net kyk na die ouers, dan sê dit vir my met wat het ek te doen en dit is nie goeie vrugte nie verstaan jy ek kyk na 'n persoon is Jesus binne hom of is Satan binne hom en ja waar Jesus nie is nie is Satan outomaties baas natuurlik maar vertrou die Here dat sy perfekte wil ook in hierdie saak sal geskied baie baie belangrik nou nie net dit sy ouers hom geval nie verstaan jy de, de, sy ouers is nie net dit sy ouers hom tot 'n val gebring of hom geval of hom verwerp of is hulle verantwoordelik vir dit wat met hom gebeur het, maar ook die kerk van Christus Jesus, omdat ons op die Ouwe Vrydag, vertel was hy ooit in 'n kerk, was daar Christelike mense wat uitgereik het na homself hier waar in die hof was. Vertel ja, ons wil altyd alles vleeslik wil ons dit uitsorteer, he, maar ons weet as ons ons deur die Heilige Gees laat lei, dat daar 'n doel en 'n rede is hoekom daai jong man Hier beskryf sukkele tipe goed doen. Ja, hy gebruik dwelms en ja, hy is onder die invloed van drank en dit waar Satan maak om kapitaliseer wat hy mense misbruik as vestings om sy vull werk te doen. Maar ek gaan nou-nou weer terugkom na hierdie fokus toe. Maar ja, sy ouers het hom geval vir my en my oë, die kerk kom ook geval, die kerk van Christus Jesus en natuurlik die gemeenskap ook en die regering. Niemand is nie nou was klaar gebind aan Satan se ketTINGS toe hy gebore was. Nêrens was daar 'n opvoeding behalwe by sy ouma wat in moeilike omstandighede haar bes te vir hom probeer doen het. Al was Nikolas nie nou indirek nooit haar verantwoordelikheid gewees nie en ek het ek het soveel deen en soveel seer in my hart gehad vir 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 sy ouma, sy s'n word wie hom oor by dit is moeilike omstandighede wat hulle daar gesit het en die omstandighede uh, wat hom afgespeel het. Ehm um, haar klein seun het 'n het 'n baie baie groot 'n uh, misdaad gepleeg, 'n groot fout in sy lewe gemaak en nie almal verstaan die geestelike aspek nie, nie almal weet waar hierdie an, an, waar hierdie Hoe kan die geestelike 'n wêreld ook 'n geestelike wêreld te impak op 'n persoon hê nie? Maar ek kan vandag vir julle sê, juist omdat ek uit ondervinding hierdie werk doen vir die Here, kan ek vandag vir julle sê dit bestaan en dat dit 'n baie groot impak in in hierdie jong man se lewe gehad het. Ehm um, ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, ja, ehm um, voor ons vandag oordeel. Weet daar was baie mense wat stokke en klippe in hulle hande gehard het en hom vervloek en sleg gesê het. Nou maar voor ons vandag oordeel sleg sê of vervloek eh, en ons monde uitspoel, wil ek graag net die paar volgende punte met julle deel. Dit wat op my hart gelê het. Ek werk met tientalle mans. Luister mooi, ek werk met tientalle mans en vrouens en kinders wat as kind verkrag dat as mishandel, misbruik of gemolesteer is. My liewe boetie en sussie, ek werk met hierdie werk. Dit is dit het, as jy werk in die geheimenisse van mense se harte, as jy begin bevryding doen, dan begin jy besef hoe veel seer in die wêreld hier buite is. Nie net onderwit mense nie, maar onderwit brein en swart mense. Is daar kinders, eh, vrouens en ma's en en dogters en seuns en ooms en tannies wat misbruik en mishandel is gemolesteer is en betas is en verkrag is hier buitekant en ek wil vandag vir jou sê weet jy deur wie op 'n Vrydag deur paas deur hulle oupas deur hulle ooms deur hulle neefies deur steefboeties vriende deur hulle boeties en nêrens nêrens sien jy hulle in die hof of binne die tronke nie verstaan jy hoe wreed die lewe hier buitekant my liewe boetie en sussie jy sal skrik as jy sien hoeveel seer en verbitterdheid en en wraak en onvergewens gesindheid is binne mense se harte omdat jy is hierdie tipe ding op hulle pad gekom het en hulle weet nie hoe om dit te hanteer nie dan weet 'n dogter wat deur haar pa verkragt of of deur 'n oupa of ooms, weet jy wat, weet jy waar gaan bäre hulle dit weg die binne hulle harte en hulle neem hulle self kwaalig en en weet nie hoe om dit te hanteer en hou dit binne hulle harte en weet jy wat nêrens sien jy daai pa of daai oupa of daai ooms of daai negies of stiefboeties of vriende of boeties binne die hof staan soos niks is uh, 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 nie nou nou gestaan het of binne tronk en jy sien hulle nie daar nie. So op aarde het hulle miskien weggekom daarmee, maar eendag sal hulle verantwoordelikheid moet vat en rekenskap gee aan die Here. My raad vandag, luister baie baie mooi. My raad vandag aan elke liewe dogter, elke vrou, elke seun, elke man wat deur hierdie trauma of misbruik gegaan het, is om te praat. Moenie stil bly nie want satan het jou vas aan sy ketTINGS net die volle waarheid soyonat dit dan vry maak. Ek sê vir jou terwyl jy nie praat oor dit terwyl dit nie bely word en in die openlug kom nie, is daar geestelike regte wat 'n absolute groot impak op jou lewe as meisiekind, as dogter, as vrou het. Ja, soos byvoorbeeld as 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 iemand jou maaglikheid gevat het en dit was nie die man met wie jy getroud jy is, jy's miskien verkragt, uh um het daai persoon wat dit aan jou gedoen het 'n geestelike reg oor jou liggaam deur die bloedverbond van die maaglikheid. Vertel jy en toe jy word verkragt, toe word jy een in gees, nie met homie maar alles wat deur sy bloedlyne byvoorbeeld kom daar's 'n sielsbinding tussen jou en hom en natuurlik is daar 'n vloek wat oor hy hang omdat dit voorhuwelikse seks is ja jy het nie gevra daaroor nie maar op 'n oue van die dag Dis wat Satan doen. Hy werk aan die mense die naaste aan ons en dit is baie baie belangrik dat jy sop praat. Dit help jou bly stil daaroor nie. Op die einde van die dag, dit is wat Satan wil hê, wat terwyl jy stil bly en nie gryp na die hand van die Here wat jou verlos en vrymaakie, het Satan jou vas aan die kettinge en hy maak jou blind en doof. Dis hoe hy ook geestelike regte oor baie jong seuns en jong dogters en self vrouens en mans kry deur daai sepeverse <coughs> optrede. Ons onthou net, enige ander sonde vind buite die liggaam plaas, maar met seksuele kontak vind buite, vind binne die liggaam plaas. Verstaan jy? En dit is dis 'n groot aanslag van die vyand hier buite. Dis een van die grootste aanslag van Satan is met seksualiteit. 'n uh, Val op jong kinders, want 'n jong kind wat watter jongkind is so onskuldig. Wat weet 'n kind van sonde? En natuurlik kinders is in roem van God se koninkryk en kinderval onder die sagheid van die ouers. En ehm um, baie jong meisiekinders dogter jong씨s weet nie hoe om dit te hanteer nie. Hulle bly stil en Satan kapitaliseer op hulle lewe en sielinggees is daar regte oor hulle lewe. Hulle word blintend doof gemaak en hulle hulle hele lewe is eintlik op die einde vir 'n dag verwoes deur een persoon se op optrede in hulle lewens. Nou baie baie belangrik. Luister mooi. Satan manifesteer deur mense. Onthou dit altyd, hy misbruik mense as vestings om al sy vuil werk op aarde te doen. Net soos hy vir Nikolas nie nou ook gebruik het. Onthou Efesiërs 6:12 sê die Here vir jou, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Nou baie baie belangrik, hoe hoeveel van ons paas? Dit is baie baie belangrik dat jy moet onthou dat Ja, dat dat Satan die die, die probleem is nie God se skeppewerk nie, maar die boosheid wat van binne af uit mense uit manifesteer en uit hom uit manifesteer. Verstaan jy, dit is hoe jy 'n boom word aan sy vrugte. Jy kan dadelik sien of daar of Jesus binne 'n persoon is en of Satan binne 'n persoon is. Ek wil vandag vir julle sê nog iets wat op my hart gelê word, is hoeveel van ons paas. Hoeveel van ons Oupas en van ons ooms en ons boeties en ons vriende het moord gepleeg in die tye van die apartheidsoorlog byvoorbeeld. Versta jy, nêrens sien jy hulle in 'n hof of binne die tronke nie. Verstaan jy? Hulle het weggekom daarmee of so dink hulle natuurlik. Vir God sal geen sonde ongestraf verbygaan nie. Die woord sê, jy mag nie moord pleeg nie. Verstaan jy so? By mees hou hulle van om vingers te wys en te verkwalik en sleg te sê en stokker te slaan terwyl hulle self voor die deur staan wat hulle mense doodgemaak het en vermoor het byvoorbeeld in oorloë soos die apartheidoorloë soos die Anglo-Boereoorlog. Verstaan jy daar's veral is daar 'n doel en 'n rede. Maar nog dan nog 'n ding wat die Here op my hart kom sê, hoeveel hoeveel van ons maas, hoeveel van ons oumas, hoeveel van ons tannies, hoeveel van ons sissies, hoeveel van ons vriendinne het aborsies gehad? Nader sien jy hulle in die hof of binne die tronke vermoord nie. Hulle het weggekom na me of so dink hulle natuurlik. God sien hoor en weet alles. Vir jouself kan jy lieg, vir ander kan jy lieg, maar vir God sal jy nooit in jou lewe kan lieg nie. Hy het jou immers geskaap en voor God sal geen sonde ongestraf verbygaan nie. Ek wil vandag vir jou sê, kom jy agter dat Hoe maklik is dit vir ons om altyd klippe te gooi en vingers te wys en mistokke te slaan aan ander mense en ons kyk onsself totaal en al mis. Ons almal maak foute. Dat ek vandag vir jou sê ja, Nikkelus Nie nou kort bevryding, maar dan wil ek vandag vir jou sê, jy wat 'n abortisie gehard het, jy wat mense vermoor het in die oorlog, jy kort ook bevryding en almal wat deel vorm wat van abortis wat deel vorm daarvan, nie net die persoon wat dit doen nie, maar ook die dokters en almal wat hulle betrokke maak by daai moord. Dit is niks anders as moord nie. God sê jy mag nie moord pleeg nie. Klaar, jy maak jouself totaal en al direk deel daarvan en in Jesus Christus se kosbare naam sal jy rekenskap gee op die dag van oordeel. Ja, niks is nie nou kort bevryding net so kort jy ook bevryding daar is genade die woord sê enige sonde vergeew word behalwe as jy die Heilige Gees laster so baie baie belangrik jy kortie net sonde bely en jy kort ook bevryding om verlossing vry te kom van daai tipe oortredings dan Ek wil vandag vir julle sê dat ons land te geestelik siek hier buite ons kan dit sien. Baie van ons kinders word in huise grootgemaak waar pa en ma onbetrokke is. Uh, die kinders betaal die prys omdat die ouers nie verantwoordelikheid vat nie. Baie baie belangrik in Matteus 18 vers 1 tot 10 kan jy gaan lees. Eh uh, die ouers kan gaan lees hoe groot verantwoordelikheid is as jy van God se kind 'n kind afvallig maak van God, gaan jy natuurlik pa staan omdat daai kind in jou vertroue gestel is toe jy die kind ontvang het in Jesus Christus se naam. God het jou vertrou om daai kind groot te maak, nie om die kind te ver af God nie, nie om te maak of die kind joune is nie. Die kind word aan jou geleen om groot te maak volgens die riglyne bepaling van God se woord. En ja, jy moet die kind leer om 'n eerbiedige vrees liefde en respek vir God te hê, dit is uh, natuurlik vir die Here ook baie baie belangrik. So Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, ons mense sit en slaap hier buitekant. Sondag vir Sondag sit ons in kerk speel hier buite en ons kom nie by die job uit nie. Onthou die woord in 1 Korinteërs 4:20 dat God se koninkryk is 'n koninkryk van praatie. Dit is immer van krag. Dis wat die Here ons leer. Verstaan jy? So is nie 'n klomp praatjies hier. Daar's krag verbonde aan die krag van die Heilige Gees, natuurlik die bloed van die lam en die genade wat die Here Jesus gister na elkeen toe van ons bring wat foute maak. Ehm um, Ons sal moet bekeer, my liewe broers en susters en terugdraai na God toe. As ons dit nie doen nie, gaan alles net slegter en slegter gaan. Uh jy gaan meer en meer lees van van jong manne en kinders soos Nicholas Ninou, Henry van der Da, uh jong manne soos ou Oscar wat op die ingewing van die oomblik toe 'n foute gemaak het. En baie baie belangre twee skrifte wat die Here op my hart gedruk het om vandag met almal te deel wat hier na luister, is Johannes 8 vers 34 tot 36. Daar sê die Here, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, so as Jesus Christus jou vry, as die seun van die mens jou vry maak, sal jy werklik vry wees. Alright, in baie belangrike skrif, Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit nie jy wat die sonde doen nie, maar die sonde wat in jou is, wat die sonde deur jou doen. Verstaan jy? Dit is hoekom baie mense op die ingewing van die oomblik as hulle kwaad is, as hulle daai mosie is of hulle is dronk of hulle dwalms in, dan kom keier Satan, verstaan jy, en dan begin jy dinge doen wat jy nooit sou gedoen het as jy normaal en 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 nigter was nie. Verstaan jy, dit is hoekom die Here ons waarsku teen drankmisbruik, dronkenskap. Dis hoekom die Here ons waarsku teen dwelm, want jy's nie meer in beheer nie. Verstaan jy waar God nie is jy Satan baas en baie mense wat ek vandag vir julle kan sê uit ondervinding in die bevrydingswêreld, daal waar daai boosheid opkom dat jy beheer vat van jou liggaam is dit donker voor jy. jy het geen beheer oor jou liggaam nie en ehm um, baie baie belangrik dat ons christene sal moet ophou kerk speel en begin die vyand sien vir wie hy werklik is. God soek opregte christene met opregte harte wat bereid is om dood te gaan vir hom en sy koninkryk. Hou hou julle ore oop. Dis wat ek vandag vir elke christene wat die stem van die Here hoor. Ek wil vandag sê hou julle ore oop luister as God deur sy Heilige Gees, deur die stem van die Heilige Gees vir jou opdrag gee om die bevrydingswerk vir hom te doen. Al is dit binne die tronke. Verstaan jy die Here kan jou gebruik. Hy kan jou na Henry van Bedaat stuur, hy kan jou na Oscar stuur, hy kan jou na Nicholas Ninou toestuur. En baie belangrik wees dienbaar en breekbaar vir die Here. Sit geloof in jou voete. As jou geloof, luister my liewe boetie en sussie, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Absoluut niks nie. Waak teen die aanvalle van Satan, wees opreg soos duwe en versigtig soos slange, wees waaksaam hoe Satan ook hier buite aanval. Ek wil vandag vir julle sê waak. Daar is baie mense hier buite wat alles 'n rasseoorlog wil maak. Alles gaan oor kleur, verstaai wit en bruin en hulle maak 'n rasseoorlog en hulle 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 ontwrig die land, hulle ons sien die land en hulle wil alles aan kleur koppel. Ek wil vandag vir julle sê, luister mooi wat ek sê. Satan manifesteer deur hulle harte. Die Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad wat hy wil hê wit bruin en swart mense moet mekaar haat, vervloek, sleg sien en vernietig. My liewe broer en suster Satan soek dood bloede, vernietiging. Dis wat hy soek. Moet dit nie toelaat nie. sien hy vyand vir wie hy werklik is? Die God wat ons dien, die Drieenige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van Israel. Ons God het alles en almal geskape. Alles en almal. Die see en alles aan die land en alles op die hemel en alles daarbo. Vertooi elke mens, elke dier wat ons God geskape. Ons God het tot vir Satan ook geskape in al sy bose magte. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te kom. Alraai, dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig nie. En ja, Vader het hulle uit die hemel uit gewerp soos 'n bliksemstraal hulle op hierdie aarde neergeval en ja, my liewe broer en sister, hulle is hier tussen ons en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf en te trek en die hel in te trek. Ek sê wee vandag, moet dit nie toelaat nie. sien nie vyand vir wie hy werklik is. 'n Mens se liggaam luister mooi. Jou liggaam, my liggaam, jou pa se liggaam, jou broer se liggaam, jou man, jou vrou se liggaam, jou kind se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Jy glo in die Heilige Gees? Ja? Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, my liewe broer en suster, jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou, nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Satan kan geestelik in vleeslik aanval. So hy kan jou geestelike aanval of hy kan jou vleeslik aanval. Hy kan deur mense manifeskeer, soos Nikolas Ninou. Soos Henry van Breda, vertel hy Satan kan mense misbruik as vesting om al sy vul werk te doen en dis hoekom 'n boom word aan sy vrugtig. Ken jy moet dit kan sien vir wie dit is. Baie belangrik. Dit is wat Satan doen. Nou Satan misbruik mense as vesting om al sy vuil werk op aarde te doen. Sırf. moenie met jou broek op die knie gevang word nie. Tyd van kerk speel my liewe boetie en sissie is lank al verby. Kyk hoe gaan dit in hierdie land. Kyk hoe gaan dit in die wêreld. Dit help nie jy wil oppervlakkig deur jou oë na die wêreld kyk en alles op wit bruin en swart 'n e, realiteit op mense e, blameer nie. Jou vyand volgens die woord van God Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed maar teen elke bose mag in die lig. So vir almal, daar geeslike deure wat in baie van ons mense se lewens oop is of verdraai selfs of hulle bloedkleine kom en Satan kapitaliseer daarop. Ons sien dit oral, ons sien dit in ons skole en ons kinders, ons sien dit in ons regering, ons sien dit by ons werke, ons sien dit by ons kerke. Vertain, ons sien dit in ons hospitale, by ons polisie en op 'n of ander van die dae geboon word aan sy vrugte geken. En ek wil vandag vir jou sê, tyd van kerspeel is lankal verby. Lankal lankal verby. Jy moet die vyand kan sien vir wie hy is. Ek wil vandag vir jou sê, bid vir mekaar. Bid vir jou kinders. Bid vandag vir jou regering, vir jou leierskap van hierdie land. Romeine 13 vers 1, vers 2, vers 7 sê die Here, ons moet respekvol wees. Ons moenie die gesag wat bo ons gestel het met minagting behandel nie. Maak jy saak hoeveel foute jy en hulle raaksien, daar's een manier om hulle uit te haal, uit die kussings uit te lig, en dit is wanneer ons gaan stem. Stemdag, dit is daar waar mense moet voorbereid wees en stem vir 'n persoon wat God opgeroep het as koningskind om 'n uh, eerbiedige vrees liefde en respek vir God te wat die land sal lei en regeer volgens die riglyne beperking van sy woord. Ons kan nie in opstand kom teenoor ons regering nie, Satan gaan ons almal aankla en ons gaan net meer hout in petro op die vuur gooi. Luister mooi, ek waarsku almal, ons moet bid vir ons leierskap, vir ons regering, ons bid dat die Here vir die val van die vyand. Dis nou natuurlik Satan en sy bose magte wat baie mense blind en doof maak, wat baie mense in die ketTINGS vasgedraai het om hulle voete. Dit is die ware vyand hier by ons. Ons moet bid natuurlik vir die val van die vyand. Ook ons regering. Ons moet bid vir ons huwelike, ons moet bid vir ons skool en vir ons kerke, vir ons geestelike leiers. Ons moet bid vir genade en vir barmhartigheid. Ons moet bid vir vrede. Ons moet bid vir die val van die vyand in ons land en sy mense. My liewe broers en susters, dit is so belangrik dat ons as Christene sal op mekaar beklei, hande sal vat as die een liggaam van Christus, as die bruid van Jesus, as die geestelike volk van God dat ons al hande vat Almal wat Jesus Christus aanbiede, aanbid en dien hom aanneem as verlosser, saligmaker, as koning en rolmodel van hulle lewens. Die tyd het aangebreek dat ons hande vat, witbrein en swart, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Noord-Sotho of Zulu praat, ons dien een God. Een God, die Drie-eenheid, Godvader, Seun en Heilige Gees. Ek bid baie vir die Here dat die Here ons as sy eenheid sal verenig, dat ons hande sal vat, op ons knieë sal sak en tot God sal bid dat hy die kraf van die Heilige Gees hierdie bose, slimse, perverse geestelike aanval vasaat aan nie net self verdryf nie maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n vals opneming dit is tyd Om saam te staan, onthou die geestelike liggaam van God, die een liggaam van Christus, die breuit van Jesus, die geestelike volk van God, is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, baie baie belangrik en in die woord sê ook 1 Korintiërs 12 12 tot 31, ons is deel van die een liggaam van Christus, man. 1 Korintiërs 12:26 sê die Here as een lid ly, ly ons almal saam baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê dat ons moet bid dat God se perfekte wil En hierdie landslag geskied my liewe boetie en sussie dit is so so belangrik nie koerse wil of jou wil nie nie satan se wil nie nie mense se wil of leierskap se wil nie maar ons moet bid dat God se perfekte wil in ons land sal geskied dit is verskriklik dit is belangrik dit is nodig dat ons sal terugdraai na die Here toe en dat ons die Here sal vertrou dat hy die harte ontvanklik sal maak mense sal oortuig deur sy heilige gees dat die egte suiwer evangelie van Jesus Christus natuurlik verkondig sal word dat hy die deure sal oopbreek vir ons aan elke dorp elke ook is dat elke kerk in hierdie land en in hierdie wêreld dat hy egte suiwer evangelie na elke siel toe sou kom byte. Hy is die pottebakker, ons is die klei. En ek vertrou dat die Here ons sal forme maak. Elkeen van ons sal forme maak soos hy ons wil. Hy alles tot lof en eer van sy koninkryk. Ek wil vandag vir julle sê bid vir Nicholas Ninou se siel. Bid vir manne soos Henry van Bedda se siel. Bid vir manne soos Oscar se siel. En sien nie vyand vir wie hy werklik is wat op hierdie ouene van die dag Alles gaan oor gees hier buite. My liewe broer en suster, die dag as jy as ek vandag vir jou vra as jy dood gaan, waar wil jy heen gaan? As jy vir my koerdt, ek wil baie graag hemel toe gaan. Die plek waarheen jy, jy wil gaan is in gees. Ons dien God die Vader seën en Heilige Gees. God die Vader sit op sy troonstoel. Hy's 'n regverdige God en ons almal weet net omdat ons sy kinders is, beteken nie hy sal ons kan kies nie. Hy het wit nie wit broodjies nie. Hy's nie aannemer van 'n persoon nie. Maar baie baie belangrik, ons God is in Gees. Hy's nie in vlees nie. En as jy tot bekering kom en jy ontvang die Heilige Gees, jy ontvang God se Gees. Wat wat is dit? Is dit Gees of vlees? Dit is alle gees my liewe broer en suster en ongelukkig baie van ons Christene, ons wil glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees. Ons wil glo in die hemel, ons wil glo in die engele hier buitekant, maar ons wil nie glo aan Satan en sy bose magte. Ons wil nie glo aan die hel nie. Ons wil nie glo aan die bose magte van Satan nie. My liewe boetie en suster, ek wil vandag vir jou sê, dis 'n realiteit. Dis 'n realiteit en baie mense van ons is blind en doof gemaak deur die, die vyand hier buite. Baie van ons het kettinge om ons voete omdat Satan ons gebind het en dis hoekom alles vertaai as ons sal, as ons nie terugdraai na die Here toe nie my liewe broer en suster gaan daar nog 'n hele paar korantberigte wees van mense wat hierdie leelike dinge aan jong meisiekinders doen, dan gaan op baie nuusberigte wees van moord en dood en oorlog. Maar dis wat Satan doen. Hy kom in die troonkamer in en hy eis regte op. Hy soek dood bloed en vernietiging. En dit is jou keuse, dit is my keuse. Elkeen wat vandag na hierdie woord luister wat na jou toe kom, dis elkeen se eie keuse of hy dit gaan toelaat of nie. Ek sê vandag vir elke jong meisiekind, elke dogter, elke vrou, elke ouma, enige vrou Enige jong man, enige seun, enige man, as jy betaas of gemolesteer of verkrag is, moenie stil bly nie, openbaar dit. Openbaar dit. Jy moet bevryding kan ontvang, dat jy verlos en vry kan word van die gevangennskap van Satan waarin jy vasgebind is. Daai jong dogtertjie wat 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 misbruik is deur Nicholas nie nou, wat Satan vir Nicholas nie nou gebruik het om daai vuil werk te doen in die restaurant. Daai jong dogter, so jonk as wat sy is, kort sy bevryding. Ehm um, Ja, daar's soveel geheislike deure en regte oop in haar lewe, maar God ken my hart en die Here weet wat hy ons leer, veral in bevrydingswêreld en sonnebelynes en die geestesaspek. Nat ek veel sê die krag van die Heilige Gees is soos een groot tsunami, geen bose mag kan daar teen staan nie. Jesus Christus, die naam bo alle name. Daar's nie 'n bose mag hier buite wat daarteen kan staan nie. En so maak Satan almal verbitterd. Hy hy skep wrokke en kwaad en haat en onvergewensete dinge wat hy wil hê witbruie en swart mense moet mekaar hart vernietig en mekaar doodmaak en vervloek en op enige dag vervloek God se skepingswerke mekaar. Ons vaai teen mekaar en op enige dag is Satan en sy bose magte verantwoordelik vir al hierdie Al hierdie bitterheid, al hierdie hartseer, al hierdie wraak, al hierdie onvergewensindheid. En jy wat vandag na my luister het te keus of jy dit gaan toelaat of nie. Wees geseënd in die Here Jesus Christus. Mag die Here julle ontvanklik maak. Mag hy julle vanoggend oortuig vir die woord wat na nou hom toe kom. Mag hy julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees en mag hy water en kunsmis op daai saad gooi en die lande inoes as die saad ryp. As ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie vir die luister ons praat gou weer hoor. Amen.